Al wat jy nodig het, is letterlik drie produkte. Goeiedag julle en baie welkom by nog 'n episode van Leef en Leer. Ouens en meisies, vandag doen ons bietjie iets anders. Ons het bietjie iemand ingekry en ek gaan nou haar voorstel, maar voor ons daar kom, hoe belangrik is dit nie om na jou gesig en na jou vel te kyk nie? Nou ek is skuldig, ek moet sê, ek was nie altyd my gesig voor ek slaap nie. Ek gebruik nie al hierdie sonroom en hierdie goed altyd nie, maar ek weet ek moet. So, wanneer jy gaan slaap, hierso is veral vir die meisies 'n lekker roetine om te volg om seker te maak jou vel lyk mooi en gaan vir 'n baie lang tyd baie mooi lyk. So, La Roche gaan vir ons hierdie video wys en kom ons kyk saam met haar hoe kan ons mooi na ons vel sorg en na ons vel kyk. Ek hoop julle geniet dit. As jy 'n jong meisie is wat op 'n baie eenvoudige en bekostigbare manier jou vel wil mooi hou en enige produk van jou gesig af wil haal, is hierdie die video vir jou. Al wat jy nodig het, is letterlik drie produkte en water. En ek gaan jou wys op 'n baie eenvoudige manier om hierdie drie produkte te gebruik in hierdie So die eerste ding wat ek doen, is ek sit 'n klein bietjie make-up remover bo op my watte, vryf dan net oral op my gesig. 'n Dag soos vandag het ek grimering gedra en hierdie help dit om alles mooi skoon af te haal. Op dae wanneer ek nie grimering dra nie, sal ek nog steeds my gesig afvee met hierdie, want my sal nie dink dat jou vel so vuil kan wees van al die stof en dit nie, maar glo my, dit is. Dan die volgende stap is bietjie van die face scrub wat ek oor my gesig smeer. Ek maak my hand net klein bietjie nat en dan smeer ek dit net weer eens oral oor my gesig, so wat jy normaalweg jou gesig sou was. Dan daarna kan jy jou gesig net afdroog, saggies, nie baie hard vryf oor jou gesig nie, met 'n handdoekie en dan aan die heel einde gaan jy klein bietjie van jou nagroom vat en jy gaan dit oral oor jou gesig smeer. Die nagroom help verskriklik baie vir my, want in die winter het ek 'n baie droë vel, maar ek het ook eintlik 'n olierige vel. En wat hierdie room lekker maak, is hy maak nie jou vel droog nie en hy maak dit ook nie olierig nie. So ek sal regtig aanbeveel dat jy 'n nagroom gebruik en 'n dagroom help net so baie. En dit is my gesigroetine. Nou ja, daar het julle dit, ouens. Net 'n paar basiese maniere of eenvoudige goedjies wat jy kan doen om seker te maak dat jou gesig vir die lang termyn baie mooi lyk. So, hierdie is iets anders gewees en ek hoop julle het dit super baie geniet. Kyk uit vir nog video's wat kom en julle moet 'n awesome dag hê.